jy sal nie verstaan nie. Kyk daar die mooie kar. Ek sal nooit so'n mooi kar kan ry nie. Kyk hoe lyk my pa se kar. Ek sal seker maar altyd so'n ou kar ry. Ag, jy is sommer laf, Des. Daar is niks fout met jou pa se kar nie. Ek het jou gesê jy sal nie verstaan nie. Jou pa, kyk hoe sy kar ry hele altyd. Altyd sulke nuut en blink karre. Wow! Kyk net daar. Wat is dit nou, Des? Kyk daai ou se spiere. En dat het nog so'n mooi kar en een mooi meisie ook. Al kyk het oor riempie is ek. Ek hou nie eers van oefen nie. En ek sal nooit so kan lyk nie. Ach, Des. Hoekom wil jy so lyk? Ek hou van jou net soos jy is. Jy is my beste, beste, beste maatjie. Hoi, Des. Kyk, wie sien ek? Dis die Kruiskietsmaas. Hallo, maats. Baie welkom by vandagse les. Oor vreugde en sekuriteit. Môre Kruiskietsmaat, raai wat se tyd is dit nou? Dis tyd vir lofprysing en aanbidding. Joepie! Joepie! Ons gaan gou-gou lofprysing en aanbidding doen en dan gaan ons 'n bietjie oor die les praat van vreugde en sekuriteit. Watching the nightly news, don't seem to find the rhythm, just wanna sing the blues. Feels like a song that never stops, feels like it's never gonna. Gotta get that fire back in my bones before my heart turns into stone. So when somebody please pass the megaphone, I'll shout it on the count of three. Yeah.
joy, joy down in my heart, down in my heart to stay. Daar was eens twee sissies. Die jongste was baie mooi en haar naam was Rachel. Die oudste sister was nie so mooi soos Rachel nie en haar naam was Lia. Op een dag het al neef Jacob by hul kom bly. Jacob het vir Rachel en Lia se pa Laban gewerk. Laban wou Jacob beloon vir sy harde werk en het een van sy dogters aangebied as beloning. Jacob het na Rachel gekyk en toe na Lia. Wie sou hy kies? Natuurlik het hy vir Rachel gekies. Ek sal 7 jaar gratis werk as ek met Rachel kan trou, het Jacob gesê. So het het gebeur dat Jacob vir 7 jaar lang gewerk het. Maar toe die tyd was dat Jacob en Rachel trou, het Laban besluit om Jacob te kil. Hy het sy ander dogter Lia vir Jacob gegee as vrou. En omdat vrouwens in daardie tyd al gesigte bedek het, het Jacob eers die volgende oggend besef dat hy nooit met Rachel getrou het nie. Wat het oom gedoen? Het Jacob kwaad uitgeroep. Maar Laban het nie omgegee nie. Jy kan Rachel ook kry, maar dan moet jy nog 7 jaar vir my werk. Jacob het toe nog 7 jaar vir Laban gewerk en eindelijk kon hy met Rachel trou. Nou het Jacob 2 vrouwe gehad, maar hy was die liefste vir Rachel. Niemand het my lief nie, want ek is te lelik, het Lia gesê. Maar God het nie gedink Lia is lelik nie. En omdat God gesien het dat sy baie hartseer was, het hy haar gekies vir 'n baie spesiale werk. Eendag sou God die hele wêreld red deur Lia se nageslag. En toe Lia weet dat God haar lief het, het dit nie meer vir haar saak gemaak dat sy nie so mooi is nie, of dat haar man haar nie die liefste het nie. Iemand het haar lief gehad. God het haar self gekies en met sy onvoorwaardelike liefde lief gehad. Een van Lia se seuns se naam was Juda en dit beteken, nou prys ek die Here. En Lia het die Here geprys. Wanneer God na Lia gekyk het, het hy 'n prinses gesien, want sy was ook een. Een van Lia se kinders, se kinders, se kinders was 'n prins. Die prins van die hemel, die Vader se seun, Jesus Christus. Hallo maatjies, vandag lees ons uit Psalm 5 vers 12. Maar laat almal wat by u kom wegkruip, vol vreugde wees. Laat hulle sing van blydskap. Beskerm hulle. Hulle is bly oor u, want hulle is vir u lief. Goeiedag, kruiskietsmaats. Ons gaan vandag praat oor vreugde en sekuriteit. Nou vreugde, baie mense dink dit is om gelukkig te wees. Maar om gelukkig te wees is iets wat baie vinnig verander. Ek is nou gelukkig omdat ek iets gewen het byvoorbeeld en dan maak iemand my seer as ek weer hartseer. So vreugde is iets wat baie mens bly. Ons het gesien in die woord dat vreugde is een van die vrugte van die Heilige Gees. Sodra ons ons hartjie vir die Here gegee het en die Heilige Gees kom bly binne in ons hartjie, dan kry ons vreugde as een van die vrugte van die Gees. En daai vreugde is iets wat altyd by ons bly, want ons is bly en ons is dankbaar, want God het ons sonde weggevat en hy het ons gered en hy maak ons kinders van God in Jesus Christus. Hy gee vir ons 'n nuwe lewe en hy gee vir ons nuwe hoop en 'n nuwe verwagting. So ons is dan dankbaar en bly. En daai vreugde kan nie weggaan nie en dit word ook nie verander nie. En die sekuriteit is iets wat 'n mens laat veilig voel en dit is goed wat jou veilig hou. By ons is daar net een iets wat vir ons sekuriteit gee en dit is God. Want God is altyd dieselfde. God het ons gemaak, hy is lief vir elkeen van ons, hy het 'n plan vir elkeen van ons, hy het ons uitgekies vir 'n spesifieke doel.
en dit wat elke ding wat ons ontvang in ons leven, elke goeie gave, het ons van God ontvang. Ons gaan vandag so 'n bietjie kyk na Lea. Nou, Lea het 'n jonger sissie gehad en haar naam was Rachel. Toe Jakob daar kom raak, hy verlief op Rachel, want Rachel sê hulle was baie mooi gewees. So Lea was nie so mooi gewees as Rachel nie. En gewoonlik by hulle het die ouer suster het eerste getrou. So toe Jakob nou vir Laban sê, maar hy soek vir Rachel om met haar te trou, toe het Laban eintlik iets gedoen wat nie heeltemal so reg is nie. Hy het vir hom gesê, as hy 7 jaar werk, dan gaan hy vir hom vir Rachel gee. Na 7 jaar toe gee hy vir Jakob vir Lea. En toe moes hy nog 7 jaar werk om vir Rachel te kry. Maar ek dink Lea was baie hartseer gewees, want die Bybel sê dat Jakob was nie so lief vir haar gewees nie, soos wat hy vir Rachel was nie. En ek dink later het Lea besef, maar God het 'n baie groter plan vir haar. Want God moes gesien het dat Lea is 'n baie goeie mama. Hy het vir Lea 10 seuns en nog dogters gegee. En Rachel het baie lank nie kinders gehad nie. En Rachel was toen jaloers gewees op Lea, oordat Lea kinders gehad het en sy toen nog nie kinders gehad het nie. Maar God was ook goed, hy het vir Rachel ook 2 seuns gegee en nog ander kinders gegee. En wat die groot geheim is, is dat Lea se seun Juda, hy was die stamvader gewees van God se volk Israel. En dit beteken dat hy was die groot oupa grootjie gewees van Jesus Christus. En Lea was sy groot ouma grootjie gewees. So God het 'n groter plan gehad vir Lea as wat haar papa, Laban of sy of enige iemand anders ooit kon gedink het. En ek dink sy was baie gelukkig gewees omdat sy so baie seuns gehad het. In daai tyd was dit 'n groot rykdom gewees om so baie seuns te hê. Want jy sou geweet het, jy sal altyd versorg wees as jy 'n seun het. As jou man miskien iets sou oorkom en jy te seun, dan weet jy is nog steeds versorg. So Lea was eintlik in daai terme van daai dae was sy skatryk gewees omdat sy 10 seuns gehad het. So God is so goed. Hy kies ons uit vir 'n spesifieke doel en sit ons vir 'n spesifieke doel op 'n plek. Maar solank as wat ons gaan vergelyk met wat ander mense het, gaan ons altyd ongelukkig wees. Julle het gesien in die begin van die video van vandag se les het ons gekyk na Des en Des is ontevrede. Hy is ongelukkig oor alles wat hy het. Hy is ongelukkig oor hoe hy gebou is. Hy is ongelukkig oor die karre wat hy ry en al wat sy pappa ry. En al daai goeders want hy vergelyk met ander mense. Nou solank as wat ons vergelyk met ander mense en jaloers is, gaan ons nie 'n dankbare hart hê nie en gaan ons ongelukkig wees. So maar solank as wat ons na God kyk en solank as wat ons dankbaar is vir alles wat God vir ons gegee het, sal ons vreugde in ons hart hê en sal ons gelukkig wees. Okay. So ons het vandag 4 goed geleer. Die eerste ene is dat jy is kosbaar vir God, want hy het jou geskep met 'n doel. Die tweede ene is, soek jou vreugde en sekuriteit by God, want hy bly altyd dieselfde en hy is verskriklik lief vir jou. En ons moet nie onsself met ander mense vergelyk nie, want dit sal ons altyd ongelukkig en ontevrede maak en dit steel ons dankbaarheid. En moenie jaloers wees nie, want God het sy eie goeie plan net vir jou. Dankie Kruiskiesmaas en ek hoop julle het 'n heerlike week en dat julle baie geseënd sal wees. Bye bye. Vreugde en sekuriteit in 'n speel kan kry. Dit
Nou, die reden om die wereld te sê, is hulle glo dat as 'n mens mooi en sterk is en ryk is en baie goedjies het, dan is jy bly, dan jy vreugde is al wat jou bly kan maak. En dan jy sekuriteit, dan beteken dat jy is veilig en jy weet waar jy staan. Maar dis nie waar nie, né? Hulle kyk in die verkeerde spieël. So wat dink julle gaan ons vandag maak? Ja, maat gaan kry julle boublokke en 'n stuk folie en dan gaan ons die regte spieël bou waarin ons moet kyk om vreugde en sekuriteit te kry. Goed maat, is julle boublokke reg? Ons het ons folie so gaan plak op ons boublok. Dat het soos een spiel lyk, sien julle? Ja. Nou gaan ons een speeltje speel. Op die Kruiskids app gaan print jy die templaat uit en daar kry jy prentjies en woorde. Die woorde is soos notas wat jy vir jouself maak, so teen jou speel, wat jy moet onthou of nie moet doen. Die prentjies gaan ons ook herinner. Maat, julle gaan vir my die prentjie wys en dan vra ek vraag. Kom ons kyk eens wat het ons. Sien jy wat vir prentjie het jy daar? Wys sommer vir die maat. Wat is dit? 'n Wysvingertjie. En wat het jy nog daar? 100%. Kyk dan wat het jy? 'n Manie wat blind is. Met 'n blinde kom sy kop. En wat is hierdie groen ding? 'n Virus. Goed, kom ons begin. OK, die eerste woord, jy moet vir sê wat pas. Goed, en ek het 'n speelkie by my. Goed, die eerste nota sê, jy is pragtig. Wat 'n prentjie pas op by? Speel. Die speel, jy is pragtig. Papa God leer vir ons, ons moet in die regte speel kyk en vir hom is ons altyd mooi. Dis hierdie prentjie wat ons in 'n gewone speel sien nie, né? Dit is die prentjie wat Papa God ons gemaak het. Ons sit op 'n speel, jy is pragtig. Ons moet dit onthou. Goed, volgende. God soek jou. Wat 'n prentjie. Wat is dit, Kieger? Die wysvinger. Die wysvinger. God soek jou. Hy soek jou. Het jy al baie keer gevoel by die skool dat jy nie goed genoeg is nie? Ja. Ja, jy die maatjies wil nie jou in hulle span hê nie of in hulle speletjie deel maak van dit nie of jy kry nie plek in die rugby span of so nie. Dan voel jy jy's nie nodig nie, maar weet jy wat? Kyk vir my. God soek jou, God soek jou. Hy het ons klaar gekies. So kom ons versier ons raampie van ons speel met God soek jou. Volgende een is jaloesie maak blind. Kaiden, kan jy iets sien? Nee. Niks, so jy is? Blind. Jy is blind. Net so maak jaloesie ons vir. As ons jaloers is op 'n ander maatjie, né? Dan dink ons, o, daai maatjie het lekkerder kos in as ek vandag in die pouse tyd. En ons is jaloers op hom. En dit maak ons blind om te sien wat God vir ons gee. Wat jy klaar het. Jy sien dit nie meer raak nie, jy is jaloers. So gee die jaloers maatjie, die blinde maatjie, en ons sit vir ons 'n nota op. Jaloesie maak vir ons blind. Ons moenie jaloers word nie. Volgende is, jy is volmaak. Wat 'n prentjie pas by hom? 100%. 100%, want hoeveel punte is dit as jy 100% het? Volpunte. Volpunte vir jou toets. So, jy het alles reg. En weet julle wat? Die wêreld vertel vir ons, ons lyfie is nie goed genoeg nie. My neus is skeef. Jou ore is bak. Jou hare staan elke oggend in die lig. Maar Papa God leer vir ons, jy is klaar volmaak. Hy het jou lyfie gemaak met alles wat jy moet kan doen om sy werkie wat hy vir jou het te verrig. So kom ons plak daai nota op ons spieël. Ons moet dit onthou. 100%. Laaste een is pas op vir die vergelyk virus. Wat is dit? Corona virus. Nee man, dit is nie corona nie, maar dit is die vergelyk virus. Dit beteken ons moet onsself nie vergelyk met almal rondom ons nie.
die goed soos Facebook en WhatsApp en al die goed op die, wat ons sien op die TV en op die flieks, maak het ons ons vergelijk en sê, is ek daarom amper soos jy? Is ek daarom ook so goed soos jy? En ons moet ophou om dit te doen, nee? Ons moet nie die siekte kry van die vergelijk virus nie. Ons moet ons net vergelijk met God en die voorbeeld dat hy ons gestuur het, Jesus. Dis net wie ons moet vergelijk. En as ons soos hy is, dan is ons reg. So kom ons plak ons vergelijk virus op. En dan kan ons sien hoe mooi lyk ons spieel. Daar is ons spieel. As ons vreugde en sekuriteit wil hê, moet ons dit vind in die spieel wat God vir ons gee. Dankie maat, lekker spieelbou! Maat, het jy mooi geluister van die story van Lia en Rachel? Kom ons bid! Lieve vader, baie dankie vir mama en papa en een bekende sussie en een familie wat ons baie, baie lief het. Vader, sal eers brief al ons sondes vergewe en sal eers brief ook alles vergewe wat ons verkeerd doen en sal eers brief ook ons help om dit nie volgende keer te doen, vader. Vader, sal eers brief met al die siek mense in die hospitaal en by die huis gaan. En sal eers brief ook met, sal eers brief ook vir families help wat nou deur moeilike tye gaan, want partij van hulle geliefdes is nou nie meer hier nie. So, vader sal eerst brief ook vir my en my familie help, want my oom Boet is nou al dood te danken vir kanker, vader. En vader sal eerst brief ons help om weer gelukkig te wees en sal eerst brief weer een lig in ons levens bring, vader. En vader sal eerst brief ons herinner dat u ons veiligheidsnet is. En as ons weet u is by ons, dan moet ons veilig voel, vader. Want u gaan ons veilig hou, geen nie om wat nie, vader. Sal eerst brief ook ons help om getrouw in u te wees. En, en vader in die Bijbel u gesê, ons verskaf vrede vir u, vreugde vir u. Sal eerst brief ons help om vir u vreugde te verskaf. In die naam van Jesus Christus alleen. Amen. Baie welkom. Ons is by week 10 van ons bouwblokke vir die lewe reeks. En vandag praat ons oor sekuriteit en vreugde. En hoe bou ons dit in ons huise? Hoe lyk dit? Ek wil eerstens begin om te sê dat dit is baie belangrik om eerlik en regheid met jou kinders te praat. So daar is baie situasies in die lewens soos egskeiding. Ek kry nou daar woord reg. En dood of siekte of 'n moeilike situasie wat ons nie baie beheer oor het. En ons probeer dit om dit makliker vir ons kinders te maak, om dit te sugarcoat. Maar dit is nie altyd die beste ding. Die beste ding is, soos die Bybel sê, wees eerlik en regheid. En ons het moes deur 'n situasie, eintlik nou die laaste 2 jaar, moes deurwerk met my gesondheid. En op 'n stadium was baie, of op 'n paar stadiums, was dit baie onseker en ernstig en, jy weet, groot goed wat moes gebeur. En ons het net besef, ons gaan dit nou vir ons kinders moet uitlê en vir hulle sê precies wat hierdie ding is en hoe dit gaan werk en wat ons moet doen. So, ons het dit so gedoen en ons kon regtig sê, ons gaan getuig van dit, dat ons kan sien hoe ons kinders het so goed gedoen. Dit het 'n veilige plek vir hulle geskep. Hulle het kon sien, jy weet goed, is nie great en dit is nie soos wat dit moet wees, maar hulle is veilig en ek kon self met hulle die hele tyd verduidelik. Okay, dit is hoekom, ek lyk so, dis hoekom ek elke dag is weg vir die tyd, ek het behandeling gekry en wat het aan my doen en dit, ek moet sê, is die beste ding wat ons kan vir ons kinders doen. So, tweedens sal ek sê, is dat dit is belangrik om positief te bly. Baie van die situaties is slegte goed en ons beleef dit as dis ernstig en dis baie seer en emosies en die type van goed wat saamgaan. Maar ons moet by die Here uitkom om te hoor wat hy vir ons elke dag wil sê. En dit is ons trek van die plek af.
positiviteit. Het is nie net optimism of, jy weet, ek wens hierdie ding weg of ek maak ons of dit nie daar is, maar ons trek van die Here die krag vir die dag en ek het regtig gesien dat dit is hoe ons leer vir ons kinders hoe om deur slegte tye te kom, omdat hulle gaan deur sieke goed. I mean, hierdie jaar was net so'n goeie voorbeeld van dit. Ons het min beheer oor 'n hele paar goed. En dan derdens wil ek sê dat 'n routine is iets wat ongelooflike veiligheid vir jou kind skep. Waar da, wanneer daar is en daar's tye waar dit onseker is en moeilik is, 'n routine is die veilige ding. Hulle weet, ek het nie beheer oor hierdie paar goed, maar die goed wat gebeur op hierdie tyd van die dag, of die goed wat elke dag gebeur, is wat my laat veilig voel en secure. Ja, is interessant, want ek het maandag of dinsdag met ons kinders word het gesels, sonder dat, ja, jy was in die by nie, en ek het vir hulle gesê, dat is 'n klomp dinge oor julle lewens waaroor ons nie weet nie. Dat is 'n klomp dinge oor ons lewens waaroor ons nie weet nie. Maar, daar is 'n klomp goed wat ons wel weet. Ons weet wie is God, ons weet hoe is sy hart, ons weet dat hy is vir ons, hy is nie teen ons nie. Ons weet ons moet op hierdie oomblik in Bloemfontein wees, ons weet ons moet getrou, daar is so baie dinge wat ek voor hulle kon sit, en ek kon vir hulle sê, daar is geweldig baie onsekerheid, ook in die wêreld, maar daar is so baie dinge waaroor ons kan seker wees, en daai is 'n grens, is 'n muur, en net soos wanneer ons hekmotor stikkend is en die hek kan nie toemaak nie, is daar onsekerheid in ons. Ons voel onrustig. Maar wanneer dit toe is en ons weet die hek is gesluit, dan voel ons veilig in ons huis en dieselfde doen hierdie grense en routine wat ons vir ons kinders neersit. Ons het onlangs gehoor van 'n sekuriteitskompleks waar baie mense graag sou wou bly, net omdat dit so mooi en perfek daar binne is. Is 'n ander gedeelte van ons land. En iemand sê toe vir ons, maar dit is eintlik nie so wonderlik daar binne nie. Die sekuriteitsmaatskappy het nie probleme met die booswigte van buitekant as sulks nie. Hulle grootste stryd is met die kinders binne in die kompleks. En dis 'n kompleks waar daar geweldige welaf mense bly. En die kinders het geweldig baie vryheid, buitengewoon baie vryheid. En daar is net geen beheer nie. En daarom, wanneer ons kinders 'n guns wil doen, dit is nie om vir hulle soveel as moontlik vryheid te gee nie, maar grense en 'n routine en hierdie dinge wat ons vir hulle neersit, dit bring eintlik vir hulle sekuriteit, want hulle weet dit is waar ek veilig is. Dit is waar my pa en my ma saam met my en ek weet dat en tussen al die onsekerheid hier gaan ek okay wees. Ek kan lewe binne hierdie lyne. En ek dink ook soms is ons nie seker wat om te doen nie, maar ons moet net iets doen. Selfs as jy nie heeltemal seker is of dit die regte ding is, jy dink daar's miskien 'n beter manier, maar ek dink die slegste ding wat ons kan doen is om niks te doen nie. Want ons kan nie net op 'n dag opdag en nou wil ons begin dinge doen. Miskien het ons nie meer daai kans in die geleentheid in ons kind se lewe nie, maar kom ons doen net, ons sit net neer wat ons dink wat die beste is. En heel moontlik sal dit die regte ding wees en wanneer ons groei en wanneer ons van ons oortuiging verander, dan kan ons aanpassings maak op hierdie ding in ons kinders se lewens. Yes. So die tweede aspek is vreugde en dit is eintlik 'n simpel een, maar ook dit kan bietjie moeilik wees baie keer. Maar ons kinders het dit nodig van ons. Hulle sien dit op ons gesigte en ons lyf. In ons taal, ons non-verbale taal, bring hulle vir ons vreugde. En dit is vir my altyd so interessant om te sien as ek by plek is of 'n skool of so en dis nou tyd om huis toe te gaan en jy weet die kinders kom uit en ouers is besig om met ander ouers te praat of op hulle selfone en die kinders kyk net so in hulle ouers se oë om te sien, kyk jy, sien jy vir my, maar hulle gaan net aan. Baie keer met 'n e-mail of 'n gesprek en jy sien daai so 'n bietjie van hartseer omdat hulle het jou seker gemis vir die dag. En ek wil ja net jou bemoedig om te sê dat as jou kinders kry of jy het hulle nie gesien, wees bly om hulle te sien. Hulle ervaar dit en ja, dit is vir hulle belangrik. En dan ook aanraking is so belangrik en die ouer wat ons kinders raak, dit kan 'n ongemaklike ding word. Jy weet, is tieners en hulle wil baie
keer nie, maar dit moet deel van jou familie taal wees. Ek het nou die dag met al drie van ons kinders gaan stap, so vroeg in die ochtend, so dit was baie stil, en ons het so hande vastgehou in die straat. En dit was vir my so mooi om te besef, jy weet, ek kon sien, hulle voel, hier is die beste plek vir hulle, en hulle wil daar wees, en ja, hulle sien elke ochtend uit, eindelijk om te gaan stap, en ons hou baie keer hande vast, maar die aandrag maak hulle belangrijk voel, en hulle weet, dat hulle is een vreugde van my, en ja, ek geniet het baie. Ja, ek denk, iets anders, wat ek oor hierdie gedink het, is dat, dan moet definitief van een huis, en in so'n verhouding met een kind, moet daar ruimte wees, om een fout te kan maak, en dit is ook iets wat sekuriteit en vreugde by een kind bring. Ek het al baie tyd van my leven spandeer achter op een fiets, en ek hou van die technische aspek van fietsry, en ek het al baie gewonder, hoekom is het moontlik vir my om op een geverfde streep, op een teerpad, perfect te ry, maar as ek iets sien wat die selfe breedte is, maar hy is hoog in die lig, is het baie moeilik om dit te doen, is amper ondenkbaar, om hoog in die lig op die selfe breedte streep of een balk of een stok of een ding te ry. Maar die verskil is dat op die pad waar die lijn geverf is, is daar baie ruimte om fout te maak. En ek kom eindelijk baie ver soms om op die streep sonder om van hom af te kom. Eindelijk kan ek die hele ding deurry, want ek weet, ek kan een fout maak, daar gaan nie veel implikaties wees nie. En dit is ons kinderse ervaring. As hulle weet, daar is ruimte, my ouers is saam met my en ek het hulle fout gemaakt en hulle het op een mooie manier hanteer. En dit sê nie, ons gaan net alles laat deurgrip, maar ons is vir hulle, ons is saam met hulle. En wanneer hulle dit ervaar, bring dit sekuriteit. En dan sit daar amper asof hierdie lijn wat hulle op rij is op een plek waar daar baie spasie is om fout te maak. Maar wanneer hy hoog in die lig is, dan is hulle amper te bang om die ding te rij. En ons perk hulle eindelijk so in. Ons geef hulle vryheid om te wees wie God hulle gemaakt het om te wees, wanneer daar ruimte is om 'n fout te maak, en wanneer ons vir hulle gaan sê, luister, maar vir alles wat die eerste keer is, hierdie is nie aan nie, hierdie is nie goed nie, jy gaan baie slegte teespoed kry as dit ooit weer gebeur, maar hier is die rede hoekom jy dit nie moet doen, hier is hoe jy dit eerder moes gedoen het, en net om die tyd te vat om deur dit te praat, en in hulle belang te stel om te hoor, hoekom het hulle dit gedoen, hoe het hulle nou oor dit gedink? En ek was al baie keer verbaas oor die antwoord wat ek kry, wat ek besef, maar die kind het net glad nie besef hoe ek na die situasie kyk as ouer, en het was eindelijk maar 'n onskuldige ding, en het was 'n wonderlike geleentheid om te leer wat is reg en verkeerd, en om ons verhouding te bou. Ja, great, ons sien julle weer volgende week. Bye.